die sleutels. Lord, ek wil met vanmôre hier bylaai. Na die psalms toe. Psalm 96. Glory to God. Ek gaan basies 2 psalms lees. Psalm 96 en Psalm 8. Dit is so by mekaar. Glory to God. En as jy gaan sien, as so dit gaan lees, is hierdie 2 psalms stem absoluut ooreen met mekaar. Amen. Groot en goed is die God wat ons ontdek. Halleluja, prys die Here. Ons lees daar van Psalm 96 van vers 1 af. As jy sing tot eer van die Here 'n nuwe lied. Sing voor die Here oor ganse aarde. Sing tot eer van die Here, loof sy naam. Verkondig sy heil van dag tot dag. Dan wil ek ons met eers Psalm 98 ook lees. 'n Psalm, dan 'n vers van vers 1. 'n Psalm. Sing tot eer van die Here 'n nuwe lied, want hy het wonders gedoen. Sy regterhand en sy heilige arm het hom gehelp. Die Here het sy heil bekend gemaak, sy geregtigheid voor die oë van die nasies geopenbaar. Glory to God. Prys die Here. Ons lees vers 3 van Psalm 96. Vertel onder die nasies sy eer, onder die volke sy wonders. Want die Here is groot en baie lofwaardig. Hy is gedig bo al die gode. Want al die gode van die volke is afgode. Maar die Here het die hemele gemaak. Amen. Halleluja. Glory to God. Amen. Het ons vanmôre 'n rede om die Here se naam groot te maak. Amen. Het ons vanmôre 'n rede om God te prys. Amen. Om die Here te dank. Het ons 'n rede om God te aanbid. Om hom lof toe te swaai. Ons het baie redes. Al lees ons nie hierdie gedeelte nie, het ek en jy vanmôre 'n rede om God se naam groot te maak. Het ons 'n rede om God te kan prys en te kan loof en te kan eer en te aanbid. En om al die lof toe te swaai. Amen. Want dit hoort aan hom. Aan die koning van die eeue. Want die woord van die Here sê, wat beweeg op die aarde het hy gemaak. Alles wat daar beweeg, het God gemaak. En die Here geskep. En daarom kan ek en jy vanmôre deur sy groot genade sê, Here, U is lofwaardig, Here, U is verhewe, U is verhewe ver bo alles. Amen. Kom ons lees verder. Jy moet nie by ons weg te daar nie. Glory to God. Dit is nodig dat ons Bybels moet lees. Amen. Glory to God. Iemand het nydag gesê, ken nou nie al die teksverse nie, weet ek. Kan nie al die teksverse met kop uitsien. Maar ek ken nog nie al die teksverse nie. Maar die woord van die Here kan ons vat en lees. En dan kan ons vir die mens wys, daar staan dit geskryf. Daar staan dit geskrywe. Dis wat die Here sê in sy woord. Glory to God. Vers 5 sê, want al die gode van die volke is afgode, maar die Here het die hemele gemaak. Amen. Majesteit en heerlikheid is voor sy aangesig, sterkte en sieraad in sy heiligdom. Gee aan die Here, o geslagte van die volke. Gee aan die Here eer en sterkte. Ek en jy moet aan die Here al die eer gee. Amen. Al die sterkte, al die lof, al die prys, al die aanbidding kom die Here toe. Hy sê gee aan die vers 8 sê gee aan die Here die eer van sy naam. Bring offers en kom in sy voorhowe. Nou kan ons miskien ook vanmôre sê, maar wat moet ek kom en bring 'n offer bring van die voorhowe van God se huis? Wat ek en jy vanmôre kan bring is ons lippe.
om God te loof en te prys. Om die Here se naam groot te maak. Want as die Here lofwaardig en verhewe is die ver bo alles. Maar dit is tyd dat die mens God moet begin groot te maak. Die Here se naam groot te maak, die Here te prys, te loof en te eer. Dit is so maklik dat die mens kan vereer. So maklik dat die mens kan oplewe. Dit is waar. Om die mense groot te maak onder die mense. Maar die mens is nie bereid om die God van die heelal, die God wat jou en my geformeer het, op te lig. Dis die Here. Hier kom toe al die lof, al die ere, al die prys en al die aanbidding. Want hy is alleen dit waardig. U wat groot en hoog verhewe is, ver bo alles. Die soewereine God, die heilige van Israel. Die Here God wat nie sluimer of slaap. Die Here God wat waak oor jou en my. Wat jou en my bewaar, beskerm. In die holte van sy hand het ek en jy nodig vanmôre om hierdie groot God al die lof en die eer te swaai. En om te bedank. Weet jy, daar was 'n ou seentjie wat jare terug het hy blykbaar wat in die kerk so sit en die prediker vra, wie moet ons bedank? En hy sê, ons moet Boland Bank bedank. Wat het hy gehoor en net gehoor van Boland Bank? Ek en jy moet God verdank vanmôre, nie Boland Bank nie. Ons moet die Here se naam groot maak. Ons moet nie iemand anders se naam groot maak. Ons moet nie die gode van hierdie wêreld se name groot te maak nie, want hulle is afgode, hulle is nietig. Hulle is kragteloos. Maar die naam van die Here kan ons vanmôre prys. Ons kan die Here se naam groot maak vanoggend. Ons kan hom loof en eer en aanbid. En sê, Here, lofwaardig is U, Here. Groot en goed is U. Jy weet wat die probleem van die mens is. As God vir hom groot dinge gedoen het, dan op die mens gaan die Here groot sy naam groot maak. Of hulle sal sê, ek was lucky gewees om dit te doen. Jy was nie lucky nie, man, God het jou nog geseën. En weet jy, wanneer God jou seën, dan moet jy bly wees. Dan moet die Here sy naam groot maak. Dan jy sê, Here, dankie vir dit wat jy vir my gedoen het. Maar nou nog 'n ander saak. Wanneer jy dit nie, dit lyk of dit ellendig gaan met jou, dan moet jy nog steeds God se naam groot maak. Dan moet jy die Here prys en loof en aanbid en eer. En sê, Here, lofwaardig en verhewe is U, Here. Ver bo alles. Al lyk dit ellendig met jou. Al lyk dit of jy beklaanswaardig is. Al lyk jy soos niks in die oë van die mense. Al lyk jy soos 'n springkaan in die oë van die mense. Al lyk jy soos 'n wurm in die oë van die mense. Maar by God is jy daar. Iets spesiaal. En jy naam van die Here kan groot maak. Die Here kan loof en prys en eer. En sê, Here, dankie vir dit. Want die God wat ons aanbid is 'n goeie God. Amen. Halleluja. Weet jy, as ek en jy gaan sit in ellende, dan gaan jy sterwe in ellende. Maar wanneer ons begin om die Here se naam groot te maak en sê, Here, glory to God. Ons kyk verby hierdie ellendige toestand wat ek in is. Maar Here wil die naam groot maak, want U is die God van die heelal. U is die God wat omgee vir my. U is die God wat die hemel gemaak het. Die see en alles wat daarin is. En die paaie gebaan vir die visse in die see. En wat in die see lewe. En jy het spansel gemaak. Die Here het my en jou
vir jou en my gemaak. Die Here het ons geskep. Ons is die skape van sy weide. Ons is sy maaksel. Iemand het eendag gesê, wat iemand vir die persoon gesê het, is 'n arm ou skepsel. Hy sê nie, hy is nie 'n skepsel. Nou is nie 'n skepsel nie, wat is jy? Ons is skepsels van die Here, want God het jou my gemaak. God het ons geskep, man. Glory to God. Hy is die Here. Party mense word kwaad as die ouens vir hulle bynaam gee. Weet jy hoe gee party ouens vir jou bynaam? Kan dit jaloesie wees? Afgunstigheid. Ons sê Here baie dank. Here, ek wil die loof. Here, ek wil die prys. En as hy jou bynaam mag gee, sê Here seën hom. Glory to God. Ons gaan verder. Vers 8 sê: Gee aan die Here eer van sy naam. Bring offers en kom in sy voorhowe. Vers 9 sê: aanbid die Here in heilige gewaad. Beef voor sy aangesig oor ganse aarde. Glory to God. Weet as een ding wat ek vanmôre, terwyl ek so gebid het, en ek kom in my gedagtes gaan, na 'n bome wat groot, ons praat van groot bome. Ons het al gesien groot bome wat val. Ek praat van massiewe bome. Wat die wind waai. En hy haal daar die boom uit. Hy dop hom om. Met wortel en tak alles. So hy so staan, val hy so boef. God laat hom val. En daar die boom buig hom neer voor God se aangesig. Glory to God. En wanneer die wind waai, dan waai hy aan bome. Dat hulle so 45 degrees staan. En daar die bome maak die Here se naam groot. Dis is of daar die boom voor God neerbuig en sê Here dankie. Glory to God. Daar sal 'n siddering wees in die mense lewe. Baie mense wat dink, man, ek kan maar net, man, die Here aanbid soos ek lus het. Man, op my eie manier. Daar is vrees en bewering in jou wees. Want jy weet, ek en jy buig neer voor 'n lewende God. As die see onstuimig raak, is daar vrees in die see se harte vir God. Is daar, dat hy see neerbuig voor die God van die heelal. En hy maak die Here se naam groot. Amen. Want God het hom beveel. Amen. Glory to God. Is nie God het ons nie aanbid groot. Amen. Glory to God. Ons lees vers 10. Sê onder die volke, die Here is koning. Amen. Ook staan die wêreld vas, sodat dit nie wankel nie. Hy sal die volke regverdig oordeel. Halleluja. Sê onder die volke, die Here is koning. Halleluja. Mense vrees die konings van die aarde. Die mense vrees die ministers en jy noem al die ouens. Die mense vrees mense met naam.
Maar daar's 'n naam wat gegee is onder die hemel, onder die mense, waardeur die mens gered moet word, wat mense nie meer eer nie. Maar hy sal kom om die volke regverdig te oordeel. Die mense oordeel nie regverdig nie. Maar God sal kom om regverdig te oordeel die volke. Om die mens te oordeel na sy werke. Of dit goed was of sleg was. Glory to God. Prys die Here. Kom ons lees 'n bietjie van Psalm 98. Daar vers 3 sê: Hy het gedink aan sy goedertierenheid en sy trou aan die huis van Israel. Al die eindes van die aarde het die heil van onze God gesien. Amen. Al die eindes van die aarde het al gesien die heil van God. Het al gesien wat God kan doen. Maar die mens verhard sy hart. Die mens skop teen die prikkels van God. Tot hy werklik ware ontmoeting met die Here kry. Dan verander sy lewenswyse, sy sienswyse, sy wandelswyse, sy handelswyse. En hy begin God dien. Glory to God. Vers 4 sê: Juig voor die Here, o ganse aarde, breek uit en psalm sing. Psalm sing tot eer van die Here met die sitter en die stem van gesang. Met trompette en basuin geklank. Juig voor die Here, voor die aangesig van die koning, die Here. Amen. Ek en jy kan juig voor die Here. Maar nie met 'n aansit nie. Nie met 'n show nie. Nie om te kan wys vir mense hoe ek kan jubel en juig. Maar jy moet dit doen met jou hart uit, met opregtheid voor God en sê: Here, U is my God, U is my koning, U is my verlosser, U is my redder, U is die groot God wat alles geskep het. Amen. Ja, ek wil die naam groot maak. Amen. Halleluja. Daar moet so blydskap wees in jou binneste om God se naam groot te maak. Weet jy, wanneer jy jou ootmoedig voor die Here, wanneer jy jou laag neerbuig voor die aangesig van God, wanneer jy soos Elia van ouds op die berg van Karmel, waar hy neergebuig het met sy kop na die aarde, sy bene na die aarde toe. 'n groot godsman. Weet jy, Elia het naby aan God gewandel. Ons kyk na die profete. Elisa het naby aan die Here gewandel. Samuel het naby aan die Here gewandel. Jy noem hierdie profete op. Hulle was naby aan God. Ja, maar dit was die profete van die Here. Ek is anders. Hulle was vlees en bloed. Amen. Hulle was mense soos ek en jy. Maar hulle het 'n besluit geneem. Hulle wil hierdie God van die heelal waarlik aanbid in gees en in waarheid. Hulle wil die Here dien uit hulle harte uit. En wanneer jy so besluit gemaak het, glory to God, dan jou regte besluit gemaak. Om die God aan te bid vir heelal. Om hierdie God se naam groot te maak. Om jou laag neer te buig voor hom. En jy begin jou hande op te hef na die Here toe. Ek daag jou uit, doen dit. Wanneer jy voor die Here gaan neerbuig. Weet jy, party kinders van die Here kan nie eens vir 5 minute bid nie. Dis te lank. 5 minute is te lank op hulle knieë voor die aangesig van God. Dit is tyd
dat die mens moet besef, ons dien 'n heilige God. Ons moet begin besef, ons dien 'n God wat hom ontferm oor jou en my. Ons dien nie net 'n God vanmôre nie, maar ons dien vanmôre die God van die heelal. Die God wat leef en regeer. En weet jy wat, as jy daar op jou knie is, en jy maak die Here se naam groot, maar nie God vertel hoe goed jy is nie. Vertel van God hoe wonderbaar hy is. Jy maak die Here se naam groot. Jy sê, Here, ek loof U, ek prys U. Here, ek wil U eer. En jy begin in hande te klap en sê, Here, ek prys U, Here. Here, ek wil U loof. Halleluja. Dan gaan jy begin gewaar God se teenwoordigheid. Dan gaan jy gewaar dit wat God vir jou kan doen. Want hy is die God wat die onmoontlike dinge doen. Glory to God. Prys die Here. Ek en jy het rede om omgewond. Ja. Amen. Ons het rede om te kan jubel voor die Here. Amen. Glory to God. Vers 6 sê van Psalm 98. Met vers 7 sê, ekskuus tog. Laat die see bruis en sy volheid, die wêreld en die wat daarin woon. Laat die riviere in die hande klap, die berge tesame jubel. Glory to God. Want laat die see en die riviere en die berge en die heuwels en die dale en jy noem dit op, kan jubel voor die aangesig van God. En die Here se naam groot maak. Die laaste versie sê daar, voor die aangesig van die Here, want hy kom om die aarde te oordeel. Amen. Hy sal die wêreld rig in geregtigheid en die volke met reg. Die Here sal kom. En dan gaan 'n bewing kom onder die volke. Hulle vrees God nou nie. Daar's geen bewing voor God nou vir die mense. Van die mense kant. Ons lees Psalm 96, die laastes. Vers 11 sê, laat die hemel bly wees en die aarde juig. Laat die see en sy volheid bruis. Laat die veld juig en al wat daarin is. Dan sal al die bome van die bos jubel. Is dit nie so? Ons kan net kyk. En ons moet dat hierdie natuur wat God geskep het, waarneem en kyk daarna wat God gedoen het. Glorie, ek is opgewonde in my binneste. Amen. Sê Here, dankie vir dit wat U gedoen het en nog gaan doen en doen. Amen. Want ons dien 'n wonderbaarlike God. Ons dien nie 'n God nie, maar die God. Amen. Die laaste vers sê, voor die aangesig van die Here, want hy kom om die aarde te oordeel. Hy sal die wêreld oordeel in geregtigheid en die volke in sy trou. Glory to God. Is hierdie twee psalms nie presies dieselfde basis nie? Hulle vertel vir jou dat ons dien 'n goeie God, ons dien 'n God van wonders, ons dien 'n God wat omgee, ons dien die God wat vir jou lief het met 'n ewige liefde, ons dien hierdie God wat daar is om te kom om te oordeel. 'n regverdige oordeel. Skoon.
Het ons die rede nie? As die veld en die see en die diere en voëls van die hemel rede het om God te prys, hoekom ek en jy nie? Het ek en jy 'n groot rede om God te kan aanbid en om te dien in heilige gewaad, in nederigheid, in ootmoedigheid. Dis wat die psalmdigter skrywe in die psalms. Hy sê verlustig jou in die Here. Verlustig jou in die Here. Ons moet begin om ons verlustig in die Here. Ons moet ons die Here se naam groot maak. Ons moet ons verloor in die Here. Maar die mens verloor hom in die probleme van hierdie wêreld. En kyk vas in die wêreld se probleme en laste. Ons kyk vas na ander mense. Mense gee jou nie blydskap nie. Geen mense gee jou nie opgewondenheid. Maar die Here gee vir jou blydskap. Die Here gee vir jou opgewondenheid. Die Here laat jou juig en jubel. Hy het gekom om vry te maak. Hy het gekom dat ek en jy sy naam moet groot maak. Dat ek en jy sy naam moet groot maak. Dat ek en jy sy naam moet verkondig in hierdie wêreld. As ek en jy nie die Here se naam groot maak, wie kan dit groot maak? Ek en jy het nodig vanmôre om te vertel wie is my koning. Amen. Wie jou God is. Ek en jy hoef nie skaam te wees vir ons God nie. Die God wat ons aanbid is die ware God. En al die lof, al die eer, al die prys, al die aanbidding kom hom toe. Amen. Want hy is die ware. Ek en jy ons lippe sal offer om te sê my God, ek wil die naam groot maak. Here, ek wil die prys altyd eer. Here, ek wil die naam groot maak. Ek wil aan die ander vertel dat U my koning is. Ek wil U vertel. Hulle vertel van U wonders. Daar's kerke wat sê, man, jy moet nie so te kere gaan nie. Ek wil die vanmorgen een ding sê, wanneer jy God se salwing werklik wat oor jou kom, dan raak jy verloor. Daar's party mense wat maak asof die salwing oor hulle kom. Ek en jy nie maak of dit oor ons kom nie. Die salwing van God moet oor jou kom. Dat jy gevul kan word met God se gees. En jy kan borrel hier in jou binneste. Dit is weer so 'n sonnaskootjie sê. Dit borrel hier in my. Want Jesus maak my vry. Die mense kan nie verstaan nie. Maar ek is toch so bly. Dit borrel hier in my. Dit moet borrel in jou en my. Ons moet die Here se naam groot maak. Ons moet 'n loflied kan sing tot eer van die Here. Ons moet die Here kan prys en kan loof en aanbid. Amen. Want hy is dit waardig. Wat gaan jy doen, kind van God? Gaan jy toelaat dat God en beheer is van jou? Of gaan jy sê, ag nee, wat? Ek is te skaam om dit te doen. Ek en jy kan die Here se naam groot maak. Amen. Om prys en loof. In heiligheid. In vrees en bewering. Voor hom neerval.
En sê, my God, U is my koning, U is my verlosser. Ek wil die lof toeslaan. Here, ek wil U aanbid in gees en in waarheid. Mag hierdie woord Halleluja. môre in jou hart gegraveer wees. Mag jy dit leef. Mag ek en jy dit uitleef uit ons lewe, uit ons diepte van ons hart uit. In die naam van die Here groot maak. Tot lof van God se heerlikheid. Ek en jy, kom ons eer die Here. Amen. Ons respekteer hierdie God van die heelal. Kom ons aanbid hom uit die diepte van ons harte. Maranatha, Jesus kom. Kom ek en jy wees gereed. Wanneer Jesus kom, om ons te kom. Daar die plaas, Here seën u.